Jason, jy speel Sia in Cinderella en Frikadella. Hoe voel dit om op die verhoog te wees, nie te sing nie, maar in 'n play? Baie belangrik, al is prins, ja. Because is nou 'n prins. Is iets different. Ek het nooit gedink ek sal teater doen nie. Want daar's lines wat jy moet leer, daar is emotions wat jy moet wys. Alles is groter as wat gewoonlik kom jy net op die stage en jy sing net, maar die keer is dit woorde wat jy gaan doen. Jy act 'n rol. So is iets anders wat ek love elke oomblik van dit, wanneer jy is iemand anders en sodra jy in hy karakter stap, dan is dit iets heeltemal anders. So ek geniet elke oomblik van dit. Watter aanpassing, jy het nog gesê van dit is heel iets anders vir jou. So watter aanpassing was dit vir jou wat op die stage was gewoond aan sing en hier moet jy kom lyne onthou en jy moet act? Watter aanpassing was dit vir jou persoonlik gewees? Moes jy goed gechange het? Ek moes baie goed gechange het. 'Cause gewoonlik hou ek baie terug en ek is die skaam mens en Prins Sia is die confident een, die een wat alles kom red en alles daai. So ek moes in hy karakter gestap het van sy is nie met skaamte so nie, maar sy is nou Prins Sia. So dit was 'n groot aanpassing geweest. Ek sal sê emosioneel en my personality moes ek bietjie gechange het vir die karakter. Is dit iets wat jy nou meer gaan wil doen? Musicals? I think so. Ek dink so. As iets waarna ons definitief aan die toekoms sal werk. So Cinderella en Frikadella met 'n Kaapse twist. Het jy Cinderella gekyk toe jy kind was, klein? En hoe voel jy dat Cinderella nou met 'n Kaapse twist 'n produksie is op die planke? Ek het dit gekyk as 'n kind. Ek sal sê ek het al die films en alles van dit gekyk. Maar finally is daar iets waarna ons kan relate mee, want dis ons mense, dit is ons taal, dit is hoe ons goed doen. So ek geniet die een meer. So ek sal sê iemand moet 'n movie maak van dit. So dit is definitief, het cater vir ons mense en dit is iets waarmee ons mense gemaklik kan voel, want dit is hulle. Een van die twist of Kaapse twist in die hele produksie is die lirieke van sekere songs wat aangepas word. As sanger, hoe voel jy daaroor? Ek love it, want ek kan myself wees. Ek kan Tsesoon wees en ek kan Prinsia wees. So ek sal sê dat dit het definitief 'n groot impak op die teaterstuk. Is daar enige boodskap vir mense wat nog nie dit gesien het nie? Hoe sal jy vir hulle oortuig om dit te kom kyk? Jy gaan jouself stukkend lag, veral deur die moeilike jaar waardeur ons gegaan het. Sal ek sê is dit 'n goeie manier om jou jaar mee af te eindig. So kry jou kaartjies by Quicket, is R120 deur die week en R150 op 'n naweek. As jy enige laaste vraag, jy het mos Prinsia gespeel, as jy enige ander childhood favorite karakter kan speel, watter karakter sal dit wees en hoekom? Ek sal sê Superman, want hy het die krag om mense te red en om situations te verander. So ek sal Superman wil wees. Dankie, Clark Kent.